Kan julle nog die TV-reeks Koöperasiestories onthou? Ou Genis, Tant Mietie en Veldsmann het heerlik daagliks op die winkel se stoep gesit en die dorp se dramas uitgeskinder. Ja, ook al drie vrouens begrawe. Kan nie meer vandag se kind wees nie. Laaste een nooit grafsteen opgesit nie. Vinniger deur die vrouens is wat hy grafstene kon koop. Behalwe vir die vloek is hy 'n deeglike ou mens met hier. Hoe oud is my dan nou, Genis? Sy was tog by sy derde vrou dan nie? Hoe oud is sy? Hoe sou ek nou weet? Myta is te maar vir Genis se dinge. Genis het mos so 'n swakte gehad vir vol lywe met sy weewenaarskap. Het julle geweet dat Koöperasiestories in die Diamantdorp Cullinan verfilm was? Hier vind jy een van my gunsteling rondkrapwinkels, Rust in White, wat besit word deur die Cullinan Boys, Pieter en Jan Harm. Ek is weer terug en die tweeling Mieke en Karma wat vir hulle werk, het my vriendelik verwelkom. In die twee sandsteenhuise kan jy my maar los en jou eie ding gaan doen. Die eerste huis is tot die balke toe gepak met alles enamel. Van splinternuut tot effens gebruik tot stuk geroes en in alle kleure onder die son. Huis 2 bevat weer oudhede. Hier vind jy beelde, tasse, teestelle, blikke, kunswerke, komberse, lampe, lappies, horlosies en die lys gaan net aan. Hier is hopeloos te veel goed wat ek wil hê en die rakke in my huis staan reeds vol. Daar het wel 'n boks met 'n paar skatte sy weg na my kattebak toe gevind. Mens kan tog nie in Cullinan kuier sonder om 'n stukkie mooiheid huis toe te bring nie. Ek volg Jan Harm en Pieter al 'n hele rukkie en leef my uit in hulle droomwêreld van mooi goed. Ek resoneer self met die nood om gedurig spasies te verander en goed rond te skuif. Soos hulle vind ek ook die mooi en goed wat baie ander mense dalk net eenkant toe sou stoot. As jy daar in die noorde woon of jouself in die area bevind, gaan maak 'n draai in Cullinan. Stap in Oakstraat af. Daar's 'n klomp lekker eetplekke en 'n paar ander winkels. Die Diamanttoer is ook bitter interessant en 'n moet as jy werklik wil leer van die dorp se ontstaan. Terloops, die wêreld se grootste diamant kom uit Cullinan, maar hy is in 1907 Engeland toe, waar hy aan die Britse koninklike familie gegee is as geskenk. Gaan volg gerus die Cullinan Boys. Wie weet, dalk inspireer hulle jou om 'n bietjie uit die norm te trap in jou spasie en ook die mooi in alledaagse dinge te vind. Was jy al hier? Vertel ons jou storie.